Goeiemôre, dit is Maandag die 8ste Junie. Vanoggend lees ons Hebreërs 13 vers 2. Hier sê die Hebreërs skrywer: Moenie nalat om gasvry te wees nie, want deur gasvry te wees, het sommige mense sonder dat hulle dit geweet het, engele as gaste gehuisves. Hoe sien ons vreemdelinge? Kyk jy na vreemdelinge en sien iemand wat jou gaan beroof of jou gaan indoen? Sien jy iemand wat jy oor moet bang wees en wat jy moet vermy? Of sien jy iemand wat 'n potensiële vriend kan wees? Iemand wat potensieel 'n Christen kan wees, familie kan word, deel van God se huisgesin? Kyk jy na mense met vrees of kyk jy na mense met liefde en omgee? God sê dat ons na mekaar moet kyk met sy oë, oë van gasvryheid, oë van liefde, oë van genade en van omgee. Kom ons gaan leef in die wêreld met 'n positiewe beeld oor dit wat rondom ons gebeur, oor die mense wat God oor ons pad bring. Kom ons gaan wees gasvry en nooi mense in om in ons en by ons iets te beleef van God se liefde. Hemelse Vader, dankie dat ons aan U kan behoort, dat ons U kinders kan wees en weet dat U vir ons sorg en voorsien. Heer, help ons om na mekaar te kyk en mekaar te sien soos wat U ons sien. Here, ons leef in 'n wêreld waar ons wantrou, waar ons bang is, waar ons vrees. Geef ons deur die Gees die onderskeidingsvermoë, Here, om te weet hoe om mekaar te hanteer, hoe om mense wat vreemd is te hanteer. Mag hulle in ons iets van U beleef. Dankie dat ons weet U is die een wat vir ons voorsien en wat ons veilig vashou. Dankie dat ons ons nood en ons vrese, ons kommer, ja Here, ook ons vreugde in U hande kan plaas en by U kan rus vind. In Jesus Christus se naam. Amen.